Hierdie is 'n promosie video vir die reeks wat ek gaan doen oor ons boerehelde en kinderhelde wat ons in die boeretyd gehad het deur ons geskiedenis. Ek het agtergekom dat daar's binne baie minder, of nie minder nie, daar's baie min mense wat nog weet van ons boerehelde. Wolraad Woltemate, Japie Greyling, Dirkie Eis, Racheltjie de Beer. Nie eers om te praat van die groot boeregeneraals en helde wat ons gehad het, die generaal Koos Dellery, Paul Kreer, Piet Retief, en daardie tipe manne. So hierdie promosie video is om te sê ek gaan begin met 'n reeks. Ek gaan begin eerstens met die kinderhelde en daarna gaan ek opbeweeg na die groter boerehelde wat ons sover in die geskiedenis gehad het. So ja, kom geniet dit saam met ons. Soos ek sê, hierdie is die promosie video. Ons sal teen die einde van hierdie week gaan ons die eerste video hopelik op Suidlanders Media se YouTube kanaal plaas wat gaan oor Japie Greyling. Maar ja, gerus in die comments gedeelte, gee bietjie ander boerehelde deur se name wat julle graag sal wil hê waaroor ek 'n bietjie moet gesels. Miskien is daar op jou dorp, op jou stad, waar ook al jy is daar 'n gedenksteen van iemand wat nie so bekend is nie. Miskien Tannie Sari of 'n Koos of 'n Piet of 'n Johannes wat iets spesiaals gedoen het vir ons boere in die geskiedenis. Miskien het hulle net brood gebak en vir die kommando's skelm brood gesmokkel terwyl hulle daar op die oorlogsveld was teen die Britte. Wie weet, ek is opgewonde om meer te leer oor allerhande boerehelde wat daar is. So die mense wat ek nou gaan doen is Andries Pretorius, Christian de Wet, Dani Teron, Dirkie Eis, Generaal Koos Dellery, Japie Greyling natuurlik, Jopie Fourie, Martinus Tenus Steyn, Martinus Wessels Pretorius, Paul Kreer, Piet Joubert, Racheltjie de Beer en Wolraad Woltemade. En dan van die minder bekende kinderhelde is daar Gert van der Merwe, Bertus de Wet en Hansie de Klerk. Is jy enige iemand nog het waarvan jy weet wat ek gemis het? Sê asseblief in die comments gedeelte en laat weet ons. Dit is net, ag man, weet jy wat, dit maak my so trots om te weet dat hierdie mense deur al hierdie onderdrukking van die Britte en die swartmagte, deur die oorlog wat ons moes gevoer het, die voortrekkers en alles wat probeer het om ons boeregees te onderdruk en stil te maak, laat hulle deur dit nog steeds heldedade gedoen het. Ek bedoel, vat vir Racheltjie de Beer, 'n jong meisie wat haar lewe opgeoffer het vir haar jonger boetie om voor die muurshoop te gaan sit en haar klere vir hom te gee sodat hy kan warm bly. Wat 'n fantastiese verhaal is dit nie. En dit is juis, ek wil weer bietjie induik. En dan natuurlik veral nou met die kinderhelde is dit sodat jy vir jou kinders hierdie vinnige YouTube videoetjies kan wys wat ek gaan maak oor die kinderhelde en hulle bietjie meer leer oor wat het Racheltjie de Beer gedoen, wat het Japie Greyling gedoen, wat het Dirkie Eis gedoen en dan nou Gert van der Merwe, Bertus de Wet en Hansie de Klerk byvoorbeeld, om van die jeugdige helde wat ons al gehad het in hierdie land. So, weer eens, like, share, comment ja, kom ons gaan op hierdie reis saam. Ek is opgewonde daaroor. Ek is nie 'n kenner op enige van hierdie gebiedens nie. Ek doen maar my eie navorsing en met my eie navorsing gaan ek hierdie video's maak en ek hoop ek doen dit goed. Ek hoop ek doen die ag, dit is nou net die Engelse woorde wat by my wil opkom. Maar ja, die gedenke van hierdie boerehelde hoop ek doen ek goed. En ja, dit is 'n versterking vir ons om te weet wie ons is, van waar af ons kom, wat het ons voorouers deurgegaan vir hierdie pragtige land waarin ons vandag woon. En soos ek ook in die intro video gaan sê wat voor hierdie video's gaan speel is, daai selfde mense se bloed vloei deur ons are natuurlik. En dis hoekom ek half afskop met Japie Greyling. Dit gaan ons eerste video wees, want ek is natuurlik Marius Greyling. So hoe trots moet ek nie wees om te weet daar's 'n Greyling wat as 'n seentjie vir die Britse soldate gesê het, man, ek sal nie my pa se posisie weggee of die komando se skiet my maar liewer dood. Ek gee nie om nie. Ek sal sterf vir my land en ek sal sterf vir die kommandoboere en nie hulle posisie weggee nie. Ek sien nou daarna. So ek kan nie wag nie. Ek kan nie wag nie en ons gaan soos ek sê induik hierdie week sommer met die eerste ene met Japie Greyling. Lekker dag en geseënde dag vir julle almal.